Hoe vinnig nadat jy aansoek gedoen het vir skuldberading ervaar jy verligting? Dieselfde maand as wat jy aansoek gedoen het. As jy miskien op die nippertjie is en jy is op jou salarisdatum, gaan dit nie op daai oomblik wees nie, maar met jou volgende salaris sal daar verligting wees. As jy aansoek doen byvoorbeeld in die middel van die maand, sal jy aan die einde van daai maand jou nuwe paaiement betaal. Menende, jou skuldberader moet al jou debietorders kanselleer van al die rekeninge wat gelys is op jou skuldberading. So jy gaan nie met daai huidige bedrag betaal wat jy voorheen betaal het nie. Jy betaal jou nuwe paaiement dieselfde tyd. So die oomblik as jy aansoek gedoen het, stuur hulle die kennisgewing uit, kanselleer jou debietorders en jou nuwe debietorder met die verlaagde paaiement is daai selfde maand. So jy gaan dan uiteindelik al jou goeders kan betaal sonder die stres van gaan iemand regsaksie vat of nie. Hulle kan nie regsaksie teen jou vat die oomblik as jy aansoek doen vir skuldberading nie, net as jy ophou betaal het. Dis al wanneer hulle kan.